Dag sê boere, ons is weer hier so saam met JP de Klerk hier buitekant Pretoria. Beroemde man op TV gewees. Vandag praat ons nog steeds oor insek-oorgedraagde siektes. Veral muskiete en muggies, en dan dink ons aan 3 dae stywe siekte. JP, wat weet jy van 3 dae stywe siekte? Ja, dok, ons het al so 'n bietjie gepraat daaroor en so, maar ek weet nou nie eintlik veel nie. So vertel my 'n bietjie daarvan. Ek weet ou moet nou inent daarvoor. Dis nou eintlik die regte tyd daarvoor. So vertel my 'n bietjie hoe, wat. Ons noem dit 3 dae stywe siekte. Die boere noem dit so. Die diere word styf, hulle gaan lê, kan nie opstaan nie. En veral jou bulle en koeie wat moet melk gee, daai melkproduksie faal geweldig. En gewoonlik is dit hier in die nasomer wat hierdie virus op sy ergste is. En soos ons gesê het, 'n virus kan ons nie behandel nie. Ons moet voorkomend inent. So sê my, kan hierdie diere dan nou vrek van die 3 dae stywe siekte? Ek het al bulle gesien wat gevrek het. Hulle het gaan lê eers op hulle bors en dan het hulle plat geval. Veral hierdie groot bulle, Brahman bulle en ook ons Friese. Hulle kan nie hulle kos afsluk nie. Hulle is half verlam. Hulle kry konstipasie. So 'n mens moet vir daai diere sorg in die skaduwee kry genoeg water. Maar die beste is ons moet hulle voorkomend inent. So hierdie spuit ons dan nou saam met die knopvel eintlik, né? Jy kan dan saam spuit aan weerskante van die nek, maar jy moet ook 'n skraagdosis gee vir 3 dae stywe siekte. 2 ml wat ons gee onderhuids. Maar dis 'n lewende entstof. So daai koue ketting is verskriklik belangrik. 2 tot 8 grade en dis 'n pilletjie wat ons moet oplos. So daai pilletjie is die lewende virusse wat daar binnekant is. So lees die voubiljet. Dit is geweldig belangrik. Presies, elke keer. Boere. Hierdie siekte, knopvelsiekte, 3 dae stywe siekte, moenie speel nie. Ent voor die reenseisoen begin. Kyk mooi na julle diere. Lekker boer.